God stel belang in jou materiële behoeftes. Jesus leer ons dan om te bid: "Gee ons vandag ons daaglikse brood." Natuurlik bedoel hy nie brood alleen nie, maar alles wat jy nodig het, alle voedsel en alle ander materiële benodighede. Daardie dinge is vir jou belangrik en is vir God ook belangrik. Kos, water, klere, al die dinge is daaglikse behoeftes. Die Here doen wonderwerke, hy help sy kinders. Die Here het Elia deur kraaie laat voed, 1 Konings 17. 2 keer per dag het hy brood en vleis gekry, want hy het dit nodig gehad. Later stuur God vir Elia na 'n weduwee in Sarfat. Daar het die Here gesorg dat die meel en die olie nie opgeraak het nie. 1 Konings 17. In die Nuwe Testament lees ons hoe Jesus in mense se materiële behoeftes voorsien. Nadat hulle die hele nag niks vis gevang het nie, stuur die Here Jesus hulle weer uit. Die Bybel sê die Here het so groot menigte visse vir hulle gestuur dat hulle nette wou skeur. Lukas 5. Dink maar aan die 5 broodjies en die 2 vissies wat Jesus gebruik het om duisende honger mense te voed. Filippense 4 vers 18 en 19 sê: "En my God sal elke behoefte van julle vervul na sy rykdom in heerlikheid deur Christus Jesus." Moenie ongelowig wees nie. Die Here kom staan in jou huis stil. Hy stel belang in jou behoeftes. Vir ander mense mag dit klink of jy God se tyd mors. Vir ander mense mag dit klink of jou sake en jou behoeftes gering is. Maar weet dit, jou daaglikse behoeftes is belangrik vir God. Daarom kan jy met vrymoedigheid elke dag bid: Here, voorsien asseblief in vandag se behoeftes. En hy sal dit vir jou doen. Almagtige God en Hemelse Vader, dankie dat ons totale lewens vir U belangrik is. Nie net is ons siele en die redding daarvan vir U belangrik nie, maar ook ons nood, ons daglikse behoeftes, dat U ook daarin belangstel. Ek dra vandag elke huis se daglikse behoeftes aan U op. En ek vra dat U sal voorsien na die rykdom van die genade, Here. Help ons om nooit te huiwer nie, maar om met vrymoedigheid in die arms in te hardloop en elke dag te sê wat ons nodig het. Dankie, Here. Amen.